Ons is vandag by Plateau Hydraulics en ons gaan met Frank Henning gesels. Hy is al 15 jaar die eienaar, maar Plateau Hydraulics self is in 1996 deur Barry Oortel, is dit reg? Dis korrek, ja. Begin in Barberton, so die besigheid is al om en by 20 jaar oud. Korrek, ja. Goeiemôre Frank, hoe gaan dit? Goed, dank jy self. Ek klaar nie. Kan jy ons dalk meer vertel oor wat hier by Plateau Hydraulics gebeur? Ja, ons het, ek het toe, hy het 'n besigheid, Barry Oortel het 'n besigheid in Sabie, en hy kon nou nie meer al twee takke hanteer nie. En ek kom van Springs af oorspronkelijk, en toe nader hy my vir die besigheid. En op daai stadium was ek toe reg om die besigheid oor te vat. En wat die jaar was dit? Dit was gewees in 2001. Het ek toe deurgekom en met hom onderhandel en ek het die besigheid toe by hom oorgekoop. Ek was toe op verskeie kursusse myself gewees om te leer waaroor die droelies gaan, want ek kom van 'n elektronika wêreld af wat 'n bietjie verskil van hidrolies. En toe het ek die plek oorgevat en ek het alleen gewerk vir plus minus 2,5 jaar. En toe het Johan Raad het by my aangesluit en my genader, hy kom van Polokwane af en hy het werk gesoek en hy was baie gretig en hy het baie belang gestel en toe het ek hom in diens geneem. En dit het toe later so gegaan, dat die besigheid het toe begin mooi groei, en ons het toe besluit, om een dag het ons hierdie perseel hier in Elsassa straat 17, was een ou gebouwkie gewees, een klein gebouwkie, en ons het toe besluit om die plek te koop van een prokureursfirma in Johannesburg. Sê vir my, was dit toe al reeds 'n industriële area? Uitgebrei soos dit nou is. Dit was 'n industriële area gewees al. Nie so groot soos nou nie, was baie klein gewees. En dit het toe later bietjie meer het besighede bygekom. En toe het ons aangebou op 'n stadium. En later het die besigheid toe nog groter geraak en ons moes toe weer aanbou. Totdat die perseel nou basies vol is, ons kan nou niks meer verder aanbou nie, om voorsiening te maak vir al die hidroliese behoeftes van die verskillende maatskappye en die ouens in die bosbou en in die mynbedryf, konstruksie, en daar's mense wat so ver kom van Logiel af hier na ons toe, Badplaas, Carolina, Malalaan, en ons het nou rukkie terug drie van die belmachine verkoop, engines verkoop wat van Natanin toe het ons uitgevoer, Natanin toe, dis waar hulle dit wou gehad het, die eienaars van die nuwe engines. Sê vir my, vir my wat nou 'n leek is, hoe gaan jy die hidroliese wêreld aan my beskryf? Wat behels dit? Hidrolies is baie, hidrolies is een van jou sterkste krag wat 'n mens kan kry. As jy net byvoorbeeld kan kyk, as jy een van hierdie groot ketmachine sien, wat so groot rotse kan hulle byvoorbeeld optel, en dis hidroliese olie wat deur 'n silinder werk, wat daai drukking en daai krag gee om daai vreeslike rotse op te tel. En min mense besef dit, hulle dink dis die masjien, die engine wat dit doen, maar dis nie die engine nie, dit is af basies die hidroliese olie in die silinder met daai drukking wat weens die pomp daai sterkte gee om daai rotse op te tel. Sê, of pad te skraap of gat te grou, jy weet. Ja. Dis al die hidroliese olie wat drukking gee binne in 'n silinder om daai werk te kan verrig. Sê vir my, toe jy nou begin het, jy sê jy moes nou eers op kursusse gaan, want jy kom uit 'n heeltemal 'n ander veld uit. Ja.
Hoe lang het dit jou gevat voordat jy nou in ritme gekom het met die hele ding? Want een mens vat moes nou maar een tydjie. Dit vat een tydjie, dit vat plus minus, ek jou sê, een jaar na twee jaar, om rarig, alles, nou nie, jy weet nog nie alles nie, maar jy weet heel wat. Baie foute gemaakt? Baie foute gemaakt. En uit die foute het een mens maar geleer, jy weet. En ek het al my kennis toe met der tyd, so aan Johan oorgedra. Dis aan jou seun? Nee, Johan is die lang skraal persoon. Ja, want ek sien jou mense is al lang hier, nou, hulle is al lang saam met jou. Johan is nou basis, hy is nou al 13 jaar saam met ons. Is hy saam met my hier so al. Hy het al een lang pad saam met my geloop. Barend is nou al op pad na 10 jaar toe. Wie is Barend nou? Barend is Barend Spies. Hy is die groot ou fris kerel. Ja. En hy is ook nou al pat 10 jaar toe, al saam met ons hier vlak. Nou hierdie, het lyk vir my, is nou bezig om in die familie bezigheid ook te ja, ontaard. Ja, my seun het nou so verlede jaar, hy het klaar gestudeer, hy het sy graad gekry, en toe het ek besluit, omrede ek nou maar ouwe raak, dat hy moet nou kom leer en oorvat. En hy is nou pat na sy tweede jaar toe, hier by die bezigheid. Ach, wonderlik. Maar hy het verskrikkelijk baie gehelp, toe hy op die hoërskool was, na werk, na school, het hy my gehelp, want omrede ek alleen was, en ons moes baie kere die hydrauliese pype vannacht vervaardig, om het by die myn uit te kry, want hulle het dringend benodig. So sê vir my, hy het amper meer ondervinding gehad voor hy begin swat het, as wat jy gehad het toe jy begin het, is dit wat jy sê? Absoluut, absoluut. Want ek het om, van die school af het ek om al geleer, jy weet, oor wat sê, want daar is verskeie adapters en fittings, wat een mens gebruik op die hydrauliese pype, en jy moet weet precies wat sê fitting en wat sê adapter moet jy opsit, volgens die kliëntse behoefte. Want elke pyp is nie dieselfde soos die volgende ene. Sê vir my, kan ons gaan kyk, ek sien daar staan een engine van een bel machine, is ek recht? Engine van een bel machine, dit kan correct. Ons gaan so te stap en dan gaan kyk ons daar nou, dan vertel jy ons een bykie meer oor dit, hoor. Rye en rye boksies, wat is dit alles? Dit is nou al die verskillende fittings en beherings. Ons het basis nog alles hier so al wat kliënte soek. My ideaal was om het 'n eenmans besigheidsplek te maak. Onder een dak? Onder een dak, want mense se behoeftes is vandag, hulle het nie meer tyd om rond te soek vir goed nie. Hulle hou daarvan om by een plek te stop en al hulle inkopies daar te kry, wat hulle behoeftes bevredig aan die hydrauliese kant. Sê vir my, jy het net al iets interessants genoem, jy sê die mense kom van redelik ver. Ja. Hoekom is dit? Is dit omdat daar nie ander soortgelyke hydrauliese... Daar is takke in, byvoorbeeld in Carolina, wat die mense kan help, maar hulle het nie altyd al die soorte fittings en adapters wat beskikbaar is nie, met die gevolg is, die mense kan nie wacht nie, want as die machine gebreek het, verloor hulle baie geld, die machine moet productief wees, basis, heel dag, van die vroege oggend tot laat in die aand, werk hulle met die machine, en dit is hulle inkomste. Elke uur verloor hy. Elke uur verloor hy. Dan natuurlijk, as die mense goeie dienst krijg, kom hulle terug. Absoluut. Ons glo daaraan, dat die kliënt, by my, is die kliënt altyd nummer 1. En ek hou daarvan, dat ons hulle kan tevrede stel, en hulle het nie wegstuur sonder dit wat hulle voor gesoek het nie. Sê vir my, het julle iets soos een naure lijn of iets? Ons is naure, dit werk so op een wekelikse basis, dan is Johan Raad, hy is dan op diens vir die hele week, en dan die volgende week, dan is het weer Barend Spies, dan is hy weer op diens vir die naure kliënte. So daar is altyd iemand wat hulle kan kontak? Daar is altyd iemand beskikbaar om hulle te help. Ach wonderlik, maar jy gaan ons nou meer vertel oor hierdie bedrijf wat hier so staan. Jy sê hy is redelik duur, ne? Ja, dit is een bel engine, compleet met sy... Wys 'n bietjie daar vir my. Met sy
alternator wat hier in die achterkant sit. Dat ek daar inkom, ek ons gaan kyk. Waar is die? Daar is die alternator, uit sy stator aan. Basis al wat jy doen is, jy sit hom binnen in die belmachine, en hy is reg om, om te werk. Maar wat maak jy nou hier met hom? Ons het van hulle gekoop, waarvan ons uitgevoer het daar na Tanien toe, vir een kliënt wat dringend gesoek het. Hy het drie machine by ons, drie engines by ons gekoop, en het ons nog een extra ene gekoop, want daar is baie keer een aanvraag, dan moet die eienaars van hulle in die bosbou miskien die engine vervang, en dan soek hulle dadelijk een engine. En daar is nie altyd engines beskikbaar, vrylik beskikbaar, hier in die omgeving, selfs nie in Nelspruit. So hierdie ene is te koop? Hierdie ene is te op die oomblik te koop, en ons is bezig om te bemark aan al die kliënte en so aan. Mag ek vraag wat hy kost, of wil jy maar eerder nie sê nie? Ek wil graag nie nou op hierdie stadium sê, want dit is een baie goeie prijs, ja. In vergelijking met wat ander takke vraag vir so'n engine op hierdie stadium. Ek verstaan, en as hierdie ene nou verkoop is, jy sê jy het geen probleem om nog van hulle te kry. Daar is geen probleem nie, ons kry kan baie van hulle in kry. Ach, wonderlik. Hoor jy so baie, dankie vir jou tyd. Alle sterkte met die besigheid vorentoe, jylle word volgende jaar 20. Dis reg. Jy is nou wel net 15 jaar, maar correct. Die besigheid is 20 jaar. Dis reg. Daar sy nie, maar dan moet ons definitief weer iets doen vir jou. Baie, baie dankie. Oké, okay, wonderlike dag, hoor. Dankie.